Goeiedag julle, welkom hier by Farmer's Space Ride, kwaliteit trekker en implemente veiling, 21-24 februari, Farmer's Space Amerika, ons bring vir julle hierdie geel machine, hier staan twee achter my, al die vir hulle gaan op die veiling kom, hulle staan hier so by Gaffie Deal, hier so in vrede. Right, voordat ons met die machine kom, onthou as jy by die veiling wil, ietsje koop en jy wil graag aansoek doen vir financiering, kom met ons in contact, hier bovenonder sal een link wees. Ons kan vir jou in verbintenis sit met Auction Finance. Hulle is die mense wat dan vir jou naar die bank toe gaan en jy kan vir hulle gaan doen dan vir jou, kry vir jou die beste faciliteit wat daar beskikbaar is vir jou. En ja, en dan kan jy lekker rondshop op die veiling. So, kom eens kyk na hierdie eerste JCB en dan vertel ek vir julle wat ek als by hom sien. Hierdie eerste machine wat ons hier so het, hy het 2500 uur op van sy nieuwe dag af. En die mens kan sien, as die mens na die machine kyk, dat hy het nog net 2500 uur op machine, is ongelooflik netjies. So ek gaan hier so op een serial nummer werk, hier so sit sy plaatjie. Hier so kan ons kyk, is hierdie JCB se serial nummer, hy eindig hier so met 248, so ek gaan omroep machine 248. So kom ons begin voor hier by die bak. Hier so is die bak wat ons het. Ons kan sien dat hierdie bak het nie klippe gewerk nie. Hierdie plate rondom die bak is nog baie netjies. Dit is 2.1 meter bak, as julle dit al gewonder het. Kom ons loer net vir julle hier in die binnenkant. Daar kan ons mooi sien, daar is ons die tips van die bak, dit is nog die JCB tips. En daar is die rest van die bak, nog baie mooi netjies. Right, as ons kyk hier na die cilinders, ek sal nou net vir ons die machine start en dan sal ons bietjie kyk hoe ek die pen in buste. Maar as ons kyk na die cilinders, ons kan sien op die cilinders dat daar is nie enige olielekasies nie. Daar ene daar bo ook, die seal wat daar sit, hy is nog mooi dig. En dan hierdie twee hoofseels of hoofcilinders, hulle is ook kerkhoring droog. Dan die treks sitte op het, dit is 600 mm treks. Dan gaan ek sommer vir julle hier wys hoe lyk die sprokket. Die sprokket vir hierdie machine is nog baie mooi netjies. En dan ook so hier kettingse rollers. Hier kan die mens ook voel, hulle het nog die slitasie op hulle nie. Hier so kan ons sien na die plate en dan ook na hierdie rollers hieronder. Hulle lyk ook nog baie mooi netjies. Lyk hier of enige ene van hulle enige ernstige slitasie op het nie. So ja, die onderstel van hierdie machine, ek neem aan dit is 'n JCB onderstel wat hy op het. Ek kan nie sien dat hier enige ander fabrikaat onderstel is nie. Ek weet JCB, hulle doen in elk geval hulle eie dinge. Soos ons onder die machine inkyk, hier kan ons mooi sien uit die klippe gewerkie. Bietjie skrapies hier achter, wat normaal is. Dan hierdie kant, dan kan ons dit sien dat, ach, die trapie het even sy buig ingekry. En ook dan nou so daar enetjie. Maar verder is die bodywerk van hierdie machine ongelooflik netjies. Kyk dan nou hierdie sif wat ook voortien en ruit op is. Hy het nie een duik in die niks nie. Dan gaan ek gevolgens in die binnenkant ingaan. Daar kan ons sien die deur klap sommer lekker oop en hy bly op sy plek. Verskriklik skoon hier binne. As ons kyk na hierdie machine, regtig, daar is ons die sitplek, daar is nog plastiek op die sitplek. Hier so is die control levers. Natuurlijk is dit ons nou electronic over hydraulic. Daar so is al die levers. Hierdie machine het een aircon in wat werk. Daar sit die aircon, natuurlijk sal hy nog werk, is nog baie niet. En hiervoor sit ons uurmeter van ons machine. Ek gaan hom gewoon net vir ons aanskakel. Daar kan ons sien, 2535 ure op, wat hierdie machine op het. So, ek gaan nou hiervoor ons uitklim, en dan gaan ek gauw vir ons een paar panele opmaak. Daar kan ons sien hoe lyk die machine by sy panele. Right, ek gaan net vir ons hierdie deur. Hierdie knippe werk nog baie goed. Deur maak
toe soos wat jy moet toe maak. Hier is by die radiators. Maak as die kantplate oop. As jy kan sien, hierdie plaat is nog baie mooi netjies. En hierso by die radiators is daar geen olielekke nie. En hier langs die kant weet ek, is ons batterybox. En een paar hydrauliese komponente. Hier sit ons air cleaner. Alles mooi, alles heel. Right, dan gaan ek weer achter om die machine stap vir ons. Hierdie kant, by jou pomp, maak ek oop. En ek kan regtig mense, ek kan nie jou olielek rapporteer, nêrens nie. Hierdie machine het sy oorspronklike JCB filters op. Daar by die breeder is ek nou moet baie krities wees. Daar by die breeder is 'n sweterigheidjie wat ook nie vir my ernstig is nie. En ek gaan nou vir ons opklim, ek gaan ons gou die engine van bo af beskou. Hierso is ook 'n deksel wat jy kan oopmaak. Kyk net hoe mooi netjies is dit hier binne. Haito. Daar kom ons nou by die sommer hier by die skenierpunt van die hoofboom. Ek gaan nou vir julle lekker die kamera kan nou lekker hier onder ingaan. Kyk nou hoe mooi netjies is dit. Dis nou hier by die welfbank. Daar is niks om te rapporteer, mense. Raito. Engine. As ons die machine nie oopmaak, kan ons duidelik sien, dis 'n 6-silinder engine wat hy in het. En hy het ook, sy dieselpomp is van die pistonpompe. Dis lekker dieselpompe daar, ek weet, hulle geef die mens baie goeie diens. Daar sit die aircon pomp, radiator is heel, radiator is skoon. Alles is op sy plek en precies daar waar hy moet wees. Die langse engine af, geen olielekke nie. Daai kant die engine, ook niks wat ek kan sien nie. Goed, so ek sit nou hier in die machine, ek gaan hom vir ons nou start, ek gaan vir my lekker die aircon aansit, en dan gaan ek net die bak vir ons so bykie heen en weer wikkel, dat jylle kan sien hoe lyk dit daar by die bak. Hierdie machine is, die ander ene is het minder ure op as die ene, maar ons gaan nou by hom uitkom, ons gaan een aparte video maak van hom. Goed, kom ons gooi. Die machine start lekker vinnig. Dit is by die bak. Net gaan my safety lever hier afsit. So ek is nou op idle. Die machine het nou glad die refse gee nie. Daar gee ek hom 'n bietjie ref. Daar is een klein bietjie wikkeling daarvoor by die bak. Maar ek dink dit is man, dis nie te ernstig nie. Daar is die bak heel na die een kant toe. Heel na die ander kant toe. So ons draai die ons machine. Is my net die pen wat een bykie jyne weer beweeg. Overal, dink ek, baie goed. Righto, so, dit is dan nou hierdie 1 excavator, wat op ons veiling gaan kom, 21-24 februari. Maak seker dat jy daar is, vir alles jy belangstel in sulke type machine. So, vir eers is al die van Farmswise af, tot ons mekaar weer sien, lekker dag verder, tot ziens.